Hallo en welkom hier so by Farm Space. Ons is by Orbach Agri se virtual boeredag. So, hoe hierdie besigheid werk, as jy hom op Facebook kyk of YouTube en jy is nie daar nie, klik die linkie bo of hier onder, kom kuier vir ons hier, dis regtig awesome. Daar, jy kan al die implemente sien in lewende lywe, jy kan hier rond beweeg, is regtig baie baie cool. En dan ook as jy 'n deal soek op enige iets hier so, daar is 'n request a quote knoppie regs onder. En dan druk jy hom net daar en dan sorg ons dat Orbach Agri vir jou 'n ordentlike deel op die tafel sit. So, kom ons luister 'n bietjie. Attachments op jou trekker, daai metal vaghoue, voorlaaiers of front loaders of wat ook al. Erik, vertel ons. Erik, lyk dit gete Andre? Nee, rustig. Ja, okay. Julle en metal vag is hom nou besig om 'n klomp goed in te bring, nê? Nee. Ja, yes, Andre, ons ek moet sê ons is baie happy met hulle kwaliteit en die vennootskap groei van krag tot krag. Ons het nou hier is nou nie aan ons kant ons het laas jaar ons eie een ingebring, die front loader, en ons het lekker bietjie met hom getoets en gekyk en ja, nou het ons bietjie paar in voorraad. Nou, vertel gou vir my vinnig, kom ons begin by die front loader self en dan kom ons terug na die attachments toe. Alright. Geef my net so vinnige oorsig, want ek sien hierso, jy het nou letterlik groen, blauw, rooi, die hele lot. Ja. Hoe werk het? Ek bel jou en ek sê vir jou, hoorie, ek soek een front loader vir my trekker. Kom ek sê so, hoe werk het daar vanaf? Ek denk dit is die trick met die front loaders, waar het nou inkom, een ou, ek denk, en ek sê dit met respect, is nie enige ou kan hom verkoop nie, want die front loader is een ding, soos wat hy hier staan is hy redelijk standaard, maar waar die groot werk inkom is hom nou in jou trekker in te bou. So as jy die kant kom kyk, dit is 'n quick attach stelsel, so as jy jou trekker ry basis hier so in, hierdie constructie kom dan af, en van hier af vorentoe na jou trekker toe, sodat hy dan gestabiliseer word op jou trekker. Sou jy hom afhaal, is dit letterlik twee armpies wat jy afhaal, dan staan hy op daai poetjies op die grond. Maar elke liewe trekker, of dit nou 'n John Deere is of dit 'n Massey is, en dan selfs binne in 'n John Deere die 2 reekse, weet 'n 6 en 'n 7 reeks of 'n 6.36 of 'n 6.90 verskil met die boute waar die gate is, party is breed voor, party is breed agter. So dis maar van so 'n aard dat ons het agtergekom, elke trekker is anders en dit is maar wat die moeilike deel van die front loaders is. Ons het nou al 'n paar gedoen en Metal Vag het verskriklik baie van die tekeninge al reeds gedoen. Hulle het 'n 3D scanner wat hulle om 'n trekker loop en hy teken daar basies die planne volgens dit. Dit is cool. Ja, dis baie nice. Maar kom ons kom in die situasie waar ons het nie die planne nie, dan probeer ons altyd so 'n soortgelyke trekker by ons uitkry en dit vat ons omtrent 'n week om alles op te meet. Ons sny die plate dan, jy weet dis 30 mm plate wat vasdruk. So dis nogal redelik een bietjie toerusting hier om dit te kan buig en te kan sny, die gate met 100% opline, dan bou ons die constructie van die trekker af tot in die loader. En ja, as ons dan verder gaan, kom ons kyk miskien na enige een van hulle. Ek wil net vir julle die hydraulika wys. So die hydraulics, omdat hy dan quick attach is, kan jy hier sien, is twee channels. Dis basies hierdie channel vir die silinders op en af. En hierdie is jou tilt vorentoe en agter toe. So jy het twee pype wat basies in die hidroliese kamer se welfbank inbou. En van daar af bou ons om nou weer in jou trekker in. En dis weer waar daar 'n bietjie tricks kom. So party trekkers het jy hulle noem dit 'n power on demand port. Party trekkers kan jy nie, jy plak hom direk in die port in, dan het jy 'n open stelsel en 'n closed stelsel met die hidrolika. So wat ek probeer sê is daar is ook bietjie werk aan en elke ander trekker verskil ook maar. En dit is nou maar net 'n kwessie van gelukkig leer julle as julle aangaan, nê. Ja, ek moet sê dis waar Metal Vag ook inkom. Hulle gee ons altyd die raad dat jy van die begin af op die regte pad is. Jy mors nie tyd om nou eers te gaan trailer error nie en ons wil nie op 'n ou se trekker begin kyk of dit werk nie. Jy weet, ons weet as ons begin aan 'n ou se trekker werk, die manier wat ons doen is 100%. Dis nie iets wat ons nou gaan raai repo om te kyk of dit gaan werk nie. Nou, ons gaan nou na hierdie joystick toe kom, maar ek moet sommer verduidelik hoe daai ding werk. Ja. So kom ons gaan net gou deur die attachments. Ja, so die attachments, wat ook nice is van die Metal Vag loaders, as jy gou hier kan inkom, die twee channels wat ek nou gewys het op die hidrolika, split dan hier voor met 'n elektriese welf in 'n derde channel in. So daar jy sien daai geel prikkie daar. Yep. Dit is dan waar die hidrolika van jou bal grab. Jy kan byvoorbeeld 'n kuilvoer bak opsit. Jy kan 'n auger opsit om 'n boom se gat te grou. Daar's nogal redelik baie
kom ons sê verskillende applications wat je kan doen met die attachments, maar jy het by default het jy 'n derde channel dan aan die voorkant. So dit is jou trim en tilt voor se channel. As jy elektronies met die velf skuif hom dan net, laat die olie soen toe vloei, dan maak jou grab se arms open toe op hierdie een nou. Hier is 'n bal grab, swaardiens, hy kan 900 kg se bale hanteer. Jy sal sien hulle bou hom lekker sterk met 'n tubing daar en dan hier aan die binnenkant sit die silinder. So hy gaan ook nie vol vuil word, weet, as hy ou nou kyk met die bale, dit is maar baie keer 'n vuil story, quick attach op hom. Kom ons kyk sommer op hierdie ene. As jy hier kom loer, so as jy om attach, trek jy terug daarso en jy attach hom weer. So jy verstaan daai. Yes. So een man operasie kom, trek hom uit. Ry jy met jou louder tot naby dat jy hierdie hakkies bykom. Die oomblik as jy hom optel hier, dan val hierdie pen in daai slot in. En jy druk hom basies toe, want hy daar gehak. Klaar. Selfde met afvalkook. Daai werk. So is die bak. Hy is 2 meter breed en hy is so 0.6, 0.7 kubieke meter. En dis maar, dis meer vir goeders laai en so. Dis ja. Nou nie noodwendig om gaan nou nie gaan laai graf speel as ek dit ja, stel. Ja. Ek dink nie ou sal grou met hom nie, maar ons sien al die ouens wat kalk gooi. Dis maar die heel kom ons sê algemeenste waar hulle hom gebruik. Gooi kalk op hom. Dis 'n halwe kubieke meter wat jy op 'n slag in jou strooier kan ingooi en hy's voor op die trekker. Ja, jy het nodig om 'n TLB in te kry ja, nie. Ja. Dan die balvirkie, ja. Eenvoudig, ons het hom, ek sal vir jou foto's wys waar hy 3 bale optel. So jy steek die eerste bal hier, tweede bal daar en dan die derde bal is gewoonlik in 'n stack, so klaar 3 op mekaar, so dan kan jy kapasiteit 3 bale gemaak. Dis nou klein balkies. Nee, ronde bale 1.2 meter. Nie man is die nie. Hy sal 'n bal 100% so met yes. Al drie virkies, maar wat die ouens doen is hulle steek een bal links, een bal rechts en die boonste bal hy hou hom dan net basies vas en hardloop by 3. Ja. Jy gaan my video stuur. Ek gaan vir jou stuur. Ek wil dit sien. Ja, hulle gaan met mooi mik. En dan hierdie is 'n kuilvoerbak. So wat jy doen, hierdie tande lig op, jy ry in jou kuilvoerhoop in. So diep as wat jy kan. Gewoonlik tilt die ouens hom bietjie onder toe, dan kom hulle vorentoe. Dan sak hierdie tande af en hy sny basies genoeg kuil vir hom uit te kom. Sy kapasiteit is ook omtrent so sê halwe kubieke meter, maar dit hang maar af van jou kuil vir hoe dit lyk. En as jy sien, hy het ook hidrolies dan wat hy op en af tel met hierdie twee silindertjies, dis dan weer wat daai derde channel inkom. Ah, oh, kus met jou. En op hierdie, kom wys my gou op die joystick dan, want jy hy derde channel het, ja. Dan hoe werk hy basies? So die joystick aan ons kant is ook by default. Ons jy kry van die voorlaaiers wat byvoorbeeld jou trekker se hydraulics of se channels gebruik. Ons het gesien dit werk 100%, maar dit begin 'n moeilike storie word. Hierdie is net makliker. Kyk, jy het 'n 360 grade wat jy kan werk. So op en af op die joystick, links en regs is jou trim en tilt en dan hier is die knoppie. So dis lekker op jou hand. As jy die knoppie druk, dan verander hy trim en tilt na die derde channel toe. Ah, okay. So jy sal tipies afgaan, by jou bal kom, die knoppie druk, links of regs die bal grip oop en toe. Ja, as hy toe is, los jy hom, dan trim en tilt jy weer as jy wil, of jy kom met op en af. En dan, ons bou hom basies vir jou in die cap, ons het hom nou net op 'n standertjie gesit, maar in die cap sit hy gemakkelijk, dat hy by jou hand uitkom. En dan sê my voorraad op die goed? Ek het 7. So hier is daar 'n hele paarkies en dit is... Ja. Dis redelik spesifiek, Andre, hierdie wat ons hier sien is 1.6 ton, ons het hom in 'n 1.3 ton model ook, en dan wil ek jou net nog een ding wys, is hy het 'n skokbreker ook op, wat vir ons nogal nice is, dis op die groot silinders hierso, so sê nou maar jy het nou met jou skepbak 'n halwe kubieke meter kalk, dis nogal swaar, die grond is ongelyk, jy tel op en af, wat hy partykeer geneig is om te doen, is as jy sak, dan skit hy jou trekker. En dan, dis 2 pneumatic silindertjies wat basies vol nitrogen gepomp is, 60 bar in hulle, en hy kan net so 'n bietjie van die silinder se skok absorbeer, laat dit nie so hard is nie, laat dit net so, jy verstaan wat ek bedoel met daai. Dit kom ook standaard in ons masjiene. Hulle allemaal ook standaard by, ja. Wow. Ja. En dan, jy sê ek kan hom kry in die kleur wat ek hom wil hê, nee? Ons probeer, ja, as ons bestel ons maar so halve variety, en ons het hom van ligblou, donkerblou, die rooi, die grys, ja, allemaal. As ons nie voorraad het nie, dan verander ek nou maar net die kleur vir jou, so dis nie 'n groot story nie. Dit kan jy daarom doen, die fabriek is dan ons powdercoat hom, ja. Uitstekend, Erik, baie dankie. Dankie, André. Right, so dit is Erik Ruitenbach by Orbach Agri. So, as jy so voorlaaier of iets soek, request a quote, en dan kry ons hulle om julle te kontak.
Jy is hier van Farm Space af, virtual boerendag. Tot volgende keer. Groete.